Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Franco se ma het limfedeem in haar voet en hy is toe met dieselfde toestand in albei sy beentjies en voete gebore. Almal het asem opgehou. Sou die Christo Strydom Nutrition leefstyl ook vir kinders geskik wees en was dit die oplossing waarvoor sy ouers gewag het? Die meeste brein agter die CSN eetplan, Christo Strydom en Franco en sy ma JC is hier om ons meer te vertel. Baie welkom by die Groot Ontbyt. Môre, Rian. Christo, ek wil by jou weet, Franco het baie gewig verloor. Hoe oud was hy gewees toe hy by julle aangekom het? Hy was 8 maande oud gewees. Hy was maar net 'n baba. Ja. Hy was 50% oorgewig. Ja. En daai 50% oorgewig het ons binne 2,5 maande heeltemal na nul toe gebring. En ook sy limfedeem, wat eintlik die groot saak hierso was, was 70% al op daai stadium verbeter. Christo, is dit nie gevaarlik vir 'n baba om 'n streng eetplan te volg nie? Die groot ding was, hier was 'n noodkreet geweest. Ek meen, dit was 'n fisioterapeute wat geweet het wat se deurbraak ek met limfedeme gemaak het. En hulle het toe nou vir ons genader en gesê, maar jy sou help hierdie kind. Ons het jou hulp hier nodig. Was Franco op die CSN produkte en wat het hy gebruik? Ja, dit was 'n hense mission, hoor. Dit is nie maklik geweest nie. My Kim, wat my PA is, ons het persoonlik self die ding begin uitwerk. Want die poeiers en so aan het ons naderhand met vrugte smoothies, vrugte, jy weet, ons het kossies vir hom aangemaak en dan nou dit gemeng met hierdie poeiers. Maar hy het eintlik dieselfde dieet as 'n groot mens het hy gedoen. Maar dit was nou maar net in poeiervorm, water voor die ete en water na die ete, want die goed moet mos nou maar ook dieselfde effek hê as wat hy in die groot mens gewees het. En pro rata op sy gewig het ons presies uitgewerk hoeveel hy ook moet kry teenoor 'n ander gewig van 'n groot mens. So, maar dit was 'n mission. En ek dink hier sit JC en sy kan vandag sulke kindertjies definitief self help, want ons het vir haar mooi geleer. Ja, nee. JC, ek wil by jou weet, het julle gesukkel om hom op die eetplan te hou? Dit was makliker as wat ons aanvanklik gedink het. Ons het gedink omdat dit 'n poeier effek is en dit is iets wat jy moet drink saam met water, gaan dit moeilik wees. Maar nee, glad nie. Dit was maklik. En wat was die uiteinde? Hoe gaan dit vandag met Franco? Franco kan nou skoene dra. Op sy eerste verjaarsdag, hy was 1 jaar, toe kon hy vir die eerste keer skoene gedra het. So en omtrent so 7 maande terug toe kon ons begin om vir hom eintlik normale skoene te kry. Laat hy sy eerste normale skoene aantrek. So en dit gaan baie goed met hom. Hy is omtrent, ek wil sê, 100% suikervry, maar soos 'n kind as hy 'n sweetie gegee word, sal hy hom wil vat, maar hy is meer in die vrugte in as enigiets. So hy's 'n baie gesonde kind, baie. Ek wil net daar nou 'n bietjie inval hierso. Kyk, sy was ook 'n limfedeem. Hulle het 'n oorerflike limfedeem gehad en haar bene was massief groot. En na 14 dae wat sy by my was, het sy uitgeloop met normale skoene. Sy het vir die eerste keer normale skoene kon aantrek. En daar is haar bene vandag. Christo, julle het graag iets wat julle vir Franco wil gee. Ja, nee, ons wil graag vir hom twee voertuigies hierso gee. En ek wil hom dan net verduidelik. Sien jy hierdie moet jy gebruik om al die suiker na die asgate toe te ry, hoor? En hierdie ene is vir 'n nuwe lewenstyl wat jy het. Dis sy. Baie baie dankie. Dankie dat julle by ons kom kuier het. Daar is hy. Vir meer inligting oor die Christo Strydom Nutrition of om hulle te kontak, besoek csnc.co.za. Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word.